Gr10's. Good morning, Gr10's. Good morning, Lucy. We are back today with functions. En ons het die reguit lyn funksies of die lineêre funksies het ons afgehandel verlede week. Today we are back with a new function, and this function is called a quadratic function, 'n kwadratiese funksie. Nou die eerste ding wat ons moet leer van 'n kwadratiese funksie is sy standaardvergelyking. Nou die standaardvergelyking van 'n kwadratiese funksie of 'n parabool is sy noemnaam, 'n parabola, is y equals ax squared plus q. Kom, en juffrou verduidelik vir julle wat beteken elkeen weer. Onthou julle, ek het vir julle gesê die x-eie is die koördinate op die kartesiese vlak wat die prentjie maak. That's all the points that forms a picture. Al die punte wat 'n prentjie maak. That's the points, the coordinates, die geordende getalpare koördinaat wat die prentjie maak dit is die x-eie. So hulle is altyd binne in die vergelyking sigbaar because there are millions of them, because a quadratic function also is continuous and never starts and never ends. So x en y is ons koördinate, our coordinates. That's the points on the graph. Dan A is the one that determines if it's a smiley face. If A is positive, it's a smiley face. That's a parabola. If A is a negative, then the parabola is a sad face. It's a sad face. Can you see the happy face and the sad face? So if A is positive, it's a happy face. As A negatief is dit 'n sad face. As A baie groot is, if A is very big, then the power pushes, the very big power pushes the legs of the parabola closer to each other. As A baie groot is, dan druk die arms van die parabool nader aan mekaar. As A baie klein is, dan gaan lê daai arms sommer plat. Want dan sal nie 'n krag wat hulle nader aan mekaar druk nie. So this is where A is very big, this is where A is small. So in the case of a negative one, there A is very big and there A will be small. So say for instance A equals 4 in this case and A equals a quarter in this case. Very big, very small. A equals minus 4, A equals minus a quarter. Baie groot en baie klein. Q is die ouetjie wat altyd my parabool op of afskuif. As Q groter is as 0, dan skuif hy op. Dit beteken Q is positief. Dan skuif die hele parabool op. As Q negatief is, met ander woorde Q is kleiner as 0, dan skuif my hele parabool af. So hierdie ouetjie is negatief en daai ouetjie is positief. Okay, that's very important and you've got to know that. So wanneer ons gaan kyk na ons standaardvergelyking, dan gaan ons vandag kyk na standaardvergelykings waar Q gelyk is aan 0. Dit beteken hy het nie op of af geskuif. Let's quickly look at these equations where Q equals 0. Kan julle sien? Q het nie 'n waarde daar nie, so Q is gelyk aan 0, so kom ons gaan teken dit. Parabool waar Q gelyk is aan 0. When Q in a linear
function where q equals 0. Wat het ons gaan maak? Ons het 'n tabelletjie gaan teken. So ons gaan nou dieselfde doen. Because q equals 0, we're going to draw a little table. En q is waar, onthou julle by die lineêre funksies, dit is waar ons die y as snap. Nou by parabole is q die q-waarde wat nou 0 is, daar is ons oorsprong, dit is waar hierdie parabool se draaipunt gaan wees. That's the turning point, die draaipunt waar hy gaan draai. So kom ons gaan en ons maak weer vir x, ons kies vir x as 'n negatiewe waarde, -1 en +1, want ek kan self vir q gaan kies, nee. So ek het vir x as -1 en ek het vir x as +1. Right. Kom ons begin met hierdie ouetjie en ons maak hom geel. We start with the first one, the yellow one, y equals x squared. So, as y gelyk is aan x kwadraat, dan vat ek hierdie -1 en ek gaan, kom ons gaan sê, ons het y is gelyk aan -1 kwadraat. Dis gelyk aan 1. Okay, kom ons gaan doen dit met +1. So ons het y is gelyk aan +1 kwadraat en dit is ook 1. So ek kan nou gaan en ek kan gaan sê, okay, kom ons sê hier 'n 1 en ons gaan nou maak nou ons twee koördinaatpunte. Hierdie koördinaat is die punt -1, 1 en daai koördinaat is die punt 1, 1. So minus 1, 1, that coordinate, and plus 1, 1 is that coordinate. So nou kan ek my geel parabool gaan teken. Hy lyk so, sy naam is y is gelyk aan x kwadraat. Baie maklik. So kom ons gaan nou, ons gaan nou en ons gaan, daar het ek my parabool geteken, ek moet net sy naam op hom skryf, y is gelyk aan x kwadraat. Baie maklik. Kom ons gaan teken, y is gelyk aan 1/2 x kwadraat. Okay, let's do now new sums, and now we're going to color that one another color, we're going to make a new table, and now we're going to insert, right, let's leave this table over here, we're going to make a new table, a brown table, and we're going to again put in x and y, en ons weet daar's nie 'n q-waarde nie, so hy gaan weer daar draai daar by 0, 0, en nou gaan ons insit weer vir 1 en minus 1, want ek het mos nou daai draaipunt, hy's 0. So let's put it into the equation. Ons het y equals 1/2 x squared. So wat is x? X is minus 1. So -1 maal -1 is gelyk aan 1. So 1/2 maal plus 1 is 1/2. So dis al. Kyk, as ons eerste min, nee, is plus 1. So as vir plus 1 gaan insit, het ons y is gelyk aan 1/2 maal 1 kwadraat, en dis ook 1 maal 1/2, en dit is ook gelyk aan 1/2. So nou het ek 1/2. Kom ons gaan teken 1/2 hier in. Ek het 1/2. Hier's 1/2. Op -1 het ek nou 1/2. -1/2, kom skryf van die koördinate. Dis -1 en 1/2. En hierso het ons plus 1 en 1/2. Ons het -1 en 1/2 en hierso het ons plus 1 en 1/2. So kyk wat gebeur met my prentjie. Kan julle sien?
half is kleiner. So wat gebeur met my prentjie? Sy arms gaan 'n bietjie slap lê, want die krag van A is bietjie kleiner. Can you see it's relaxing? The arms is relaxing because this guy is a bit smaller. Kan jy dit sien? Goed. Okay, let's now do another one. Let's do 2x squared. So kom ons trek 'n nuwe tabelletjie sommer hierso. En ek kan sê ek het x-waardes en y-waardes en nou is ek by min 1 en plus 1 en nou is my vergelyking. Y is gelyk aan 2x kwadraat. Hierdie ouetjie was 'n half x kwadraat. So kom ons gaan sit in. 2 maal minus 1 se kwadraat. Minus 1 maal minus 1 is plus 1. 2 maal 1 is 2. So the ordered pair over here is minus 1, 2. That's my ordered pair. Kom ons doen die volgende enetjie. Y is gelyk aan 2 maal 1 kwadraat. So it's 2 times 1 gives me 2. So the ordered pair is going to be 1 and 2. So both is 2 over there. Kom ons gaan teken 1 en 2. Ons soek nou 'n 2 hierso op die y-as. Daarsoos 2. So ek het nou 'n minus 1 en 'n 2. En ek het 'n plus 1 en 'n 2. So kyk wat gebeur met hierdie arms. If the A value grows bigger, the arms goes closer to each other. Sien julle dit? Hoe gaan my arms nader, druk hy hom nader aan mekaar. So let's draw, let's get another color chalk, the red one. Ons maak ons laaste tabelletjie en hy sê ons is x en y en ons vat 3x kwadraat. Daar's nie 'n kiewaarde nie, so ons gaan weer daar by 0 draai en ons het min 1 en 1, so kom ons gaan sit hom in. Y is gelyk aan 3x kwadraat. Dit gee vir my 1 maal 1 minus 1 maal minus 1 is 1 maal 3 is 3. The other one, 3 times 1 square is also 3. So ek het nou min 1, 3 en 1, 3. So wat is my koördinate? Jy het nie plek om hulle daar te skryf nie. My koördinate is min 1 en 3. Hier is 3. So ek het 'n min 1 en 3. En ek het 'n plus 1 en 3. So kyk wat gebeur met hierdie ouetjie. Hy gaan nog nader aan mekaar sy bene. Because the A value is bigger, more bigger, bigger, bigger. So it pushes the arms close to each other. Dis 'n groot krag. Ek het 'n min 1, 3 koördinaat en 'n 1, 3 coördinate. So dit is wat A doen. A druk die arms nader of hy laat hulle verder van mekaar afsak. Okay, let's quickly now do exactly the same, but now we put in a negative value in front. Negative, negative, negative. And we're going to do now exactly the same thing. Ons begin. Let's start the yellow one. Y equals minus x squared. Onthou, ons weet dat die minus is 'n sad face. So, as ons nou, ons trek sommer hierso ons kartesiese vlak. Toe ons het vir 0, y as x, ons het vir minus 1, minus 2, minus 3,
minus 'n half en ons het vir min 1 en vir 1. Goed. Let's start with the yellow function. We're going to draw a yellow table. Ons het 'n x en 'n y op ons tabel en ons gaan weer minus 1 en 1 kies. Let's do the sum. Insert minus 1 into the place of x squared. Minus 1 maal met minus 1 is plus 1. So daai 1 minus bly. So ons antwoord is min 1. Kyk, so ons koördinaat is minus 1 minus 1. That's our point. Let's do the next one. We're going to insert plus 1. So nou gaan ons 'n plus 1 in ons vervang in ons hakie. So ek het nog steeds my minus. 1 maal 1 is 1. So dis nog steeds minus 1. Kan julle sien, nou het ek nog 'n kwadraat. Ek het 1 en minus 1. Okay, let's quickly insert it. Minus 1 on the x-axis and minus 1 on the y-axis. Plus 1 op die x-as en plus 1 op die y-as. Nou kan ek hom gaan teken. Kyk hierso, my sad face. My sad face. Sien julle hom? Waar is my G? Let's go to the brown one. We're going to do exactly the same. So kom ons gaan teken hom sommer hierso vir spasie. Ek het vir x en vir y en ek het 'n minus 1 en 'n 1. I pick them myself. So ek gaan nou sê y is gelyk aan minus 'n half. Ek sit my eerste x in kwadraat. So ek het 1 maal 1 is 1. My antwoord is minus 'n half. If I put in plus 1, my answer is also going to be minus a half. So the coordinates, minus a half, minus a half. So I've got two coordinates. I've got minus 1 and minus a half. Dis daai sommetjie. En die ander koördinaat is 1 en minus 1. Okay, let's insert that. I've got minus 1 and there minus a half. I've got 1 and minus 1. Yeah, it's over there. And minus a half. That's minus a half on the y-axis. On the x-axis, I've got minus 1, so it's minus 1 minus a half. Hierso het ek 1 en minus a half. So as ek dit gaan teken, kyk daar, my sad face is 'n weier funksie. It's fatter than the yellow one. Sien julle, want die kragte is nie so groot. Let's do our blue one. Let's substitute into our table. Again, minus 1 and 1. So ons het y is gelyk aan minus 2, insert the x value. Minus 1 times minus 1 equals 1. So die antwoord is minus 2 maal 1 is minus 2. Okay, then we've got minus 2 and now we insert 1. So ons het 1 maal 1 is 1, maal minus 2 is minus 2. So both values, minus 2. So let's go and write down our coordinates. Eerste een is minus 1 en minus 2. En ons tweede een is 1 en minus 2. So now we've got minus 1 and minus 2. 1 en minus 2. So kyk die bloue. Hy is smaller want die kragte druk hom nader aan mekaar. Kan julle sien? So the last one is our yellow one, our red one. So kom ons teken sommer ons tabelletjie hier. Ek het vir x en vir y en ek het 'n minus 1 en 'n plus 1. So kom ons gaan en ons doen substitusie.
y equals minus 3, substitute minus 1. Minus 3 maal met minus 1 kwadraat. Minus 1 times minus 1 gives you 1 times minus 3 gives you minus 3. As ek vir plus 1 substitusie in doen, 1 maal 1 gee vir my 1, so dis weer minus 3. Two coordinates, ek het 'n minus 1 minus 3 of 'n 1 minus 3. So ek het 'n minus 1 minus 3, 1 minus 3. So if I draw the parabola, it's narrower, the narrower one of all of these parabolas, because the A value is very big, although it's a negative A value. Graad 10 gaan oefen hierdie parabole waar die A waardes verander en kyk hoe druk die arms nader na mekaar as die A waarde groter word. Onthou, if the A value is positive, it's a happy face. If it's negative, it's a sad face. See you tomorrow.